Welkom by Ligland se ABC Bybelstories vol letters. Het jy geweet die hele alfabet kruip in die Bybel weg? Ons sal jou wys. Kan jy raai na watter letter ons vandag soek? Kom luister saam na hierdie twee stories en kyk of jy die letter in die prentjies kan raaksien. Noag, die ark in die reën. God het afgekyk na die aarde en gesien hoe lelik die mense met mekaar is. God was hartseer dat hy mense gemaak het. Maar een man was lief vir God, Noag. Bou 'n groot ark, het God vir Noag gesê. Ek gaan dit laat reën en reën en reën. Alles op die aarde gaan wegspoel, maar jy en jou familie sal bly leef. Noag het die ark gebou presies soos God gesê het. Almal het vir hom gelag en met hom gespot. Maar Noag en sy seuns het net aanhou bou. Neem van elke dier op die aarde 'n mannetjie en 'n wyfie saam met julle in die ark, het God gesê. Die diere het twee-twee na die ark toe aangestap gekom. Toe al die diere en Noag en sy familie veilig in die ark was, het dit begin reën. Die reën het geval en geval. Die ark het begin dryf. Alles het onder die water verdwyn. Maar in die ark was Noag, sy familie en die diere veilig. Na 40 dae het dit ophou reën. Die son het weer begin skyn. Noag het 'n duif uit die ark laat vlieg. Sy het teruggekom, want daar was nog nie droë grond nie. Later het hy weer 'n duif uitgestuur. Sy het met 'n olyfblaar teruggekom. Toe het Noag geweet hy kan die ark se deur oopmaak. Noag het vir God dankie gesê dat God hulle gered het. Ek sal nooit weer water stuur om alles weg te spoel nie, het God beloof en 'n pragtige reënboog laat verskyn. As julle hierdie reënboog sien, het God gesê, sal julle onthou dat ek my beloftes hou. Kan jy die hoofletter N in die prentjie raak sien? Ons sien weer die N in die woord nagmaal. Nagmaal. Jesus breek die brood. Jesus wou die Paasmaaltyd saam met sy vriende eet. Twee van sy vriende het die kamer gaan gereed kry. Hulle het die tafel gedek. Hulle het brood en wyn reggesit. Jesus en sy 12 vriende was saam in die kamer. Hulle het by die tafel gaan sit en Jesus het die brood geneem. Hy het vir God dankie gesê daarvoor. Eet, het Jesus vir sy vriende gesê. Dit is my liggaam wat ek vir julle gee. Toe neem Jesus die beker met wyn. Hy het vir God dankie gesê daarvoor. Drink, het Jesus vir sy vriende gesê. Dit is my bloed wat ek vir julle laat vloei. Jesus en sy vriende het saam geëet. Sy vriende het nie alles verstaan wat Jesus gesê het nie, maar dit het hulle getroos dat Jesus daar by hulle was. Kan jy die klein letter N in die prentjie raak sien? Kan jy die letter N met jou vinger in die lug skryf? Kom ons bid saam die gebed wat Jesus ons geleer het. Ons Vader wat in die hemel is, laat U naam geheilig word. Laat U koninkryk kom. Laat U wil ook op die aarde geskied, net soos in die hemel. Gee ons vandag ons daaglikse brood en vergeef ons ons oortredings, soos ons ook die vergewe wat teen ons oortree. En laat ons nie in versoeking kom nie, maar verlos ons van die bose. Aan U behoort die koninkryk en die krag en die heerlikheid tot in ewigheid. Amen. Hierdie ABC Bybelstories is te koop as 'n volkleur hardeband Bybel, spesiaal vir kinders. Koop dit aanlyn by Bybelmedia.